Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Ek gesels nou met Man Subrian, hy is die handelsmerkverteenwoordiger van Laveld Agrochem. Goeiemôre, baie welkom. Dankie, goed om hier te wees. Wat is jou Afrikaanse naam? Wel, toe ek by die Afrikaans kerk gegaan, hulle voorstel my as Meyan Sobreyan. Meyan Subrian, weet jy. Nou, hoe het jy betrokke geraak by Laveld Agrochem? So in 2012 ek was 'n gaspreker in die MC by 'n vergadering en een van die direkteurs, Corneil Levenberg, was daar en hy was baie baie belangstel om te hoor Indiro wie in Afrikaans praat. So hy het met my gesels om te vra, hoe kan hulle my help om die boodskap van hoop rond die land te gaan praat, en dis waar dit alles het begin in 2012 met Laveld, ja. Ja, maar jy het 'n passie vir landbou. Waar kom dit vandaan? Wel, deel van my wortels, jy weet, die geskiedenis van die Indiërmense is dat my eerste voorvaders het na Suid-Afrika gekom in 1860 en hulle het op die suikerplase gewerk. So boerdery is deel van ons DNA. Nie RSA, nie DNA nie, maar RSA. So dis wat hulle sê, ja. Ja, jy het 'n klomp boeke geskryf. Ek het hierdie een nou nogal gesien. Hy staan in. Ja, so 'n boer maak 'n plan, maar jy het 'n Indiër nodig om dit te verkoop. En mense vra vir my, wat is dit dat jy verkoop? En ek sê vir hulle, ek verkoop 'n boodskap van hoop dat ons kan 'n onbekende toekoms in die hande van 'n bekende God vertrou. En daarin is my nuutste boek. Is hierdie jou nuutste boek? My nuutste boek, ja. En dit gaan oor, dit is motivering eintlik. Jy wil mense Motivering, maar motiveer. lewenslesse, so praktiese lewenslesse. En ja, en so daarin ek het geskryf van my tyd met die Leeu's toe hulle uit van Super Rugby was. Ek het hulle gaan help om terug te kom in die Super Rugby en ek het vir hulle gesê, julle is in Tomatiestraat, en hulle weet nie wat ek bedoel nie. So ek lag hard en ek sê, nou die Indiro moet vir die Afrikaans leer. Omdat ek het gehoor dat as 'n mens in die moeilikheid is, jy sê jy het in Tomatiestraat beland. So ek maak 'n grapjie met hulle. Ek sê, maar wag daar in Tomatiestraat, omdat ons Indiër mense ook baie van tomaties om curry te maak. So ek sal hulle kom haal en 'n paar tomaties huis toe vat om curry te maak. Het jy 'n boodskap? Het jy 'n boodskap wat jy met die boere in die land wil deel? Ja, heeltemal. So ek gaan rond die land en ek doen baie praatjies met boere om hulle te aanmoedig, om te laat weet dat, jy weet wat, ons kan 'n onbekende toekoms in die hande van 'n bekende God vertrou en moenie tou opgooi nie, of moenie opgooi, wat is dit? Tou opgooi. Tou, oh ja, maar moenie opgooi nie. As hulle wil opgooi, gaan badkamer toe. So ja, so net om vasbyt en deur te druk, omdat daar soveel uitdagings wat ons het in ons land en my fokus is om fokus op die positiewe dinge, nie op die slegte dinge nie. Nou, as mense 'n boodskap van inspirasie en van hoop nodig het, hoe gaan mense te werk om jou in die hande te kry? Ja, ek is op Facebook. Julle noem dit gesigsboek, ja. Bakkiesblad. Bakkiesblad. Ja, nou, so ek is op social media, so hulle kan my daar vind en ek is altyd beskikbaar om mense te help met motivering. So is dit wat jy doen? So ek kontak jou en ek sê, luister, ons het 'n boeregemeenskap hierso en ons gaan 'n funksie hou, kom praat met die boere. Heeltemal. En dis nie net boere mense nie. So ek doen dinge en praatjies met skole, kerke. Ek praat in die NG en die AG kerke rond die land. En mense is baie nie verbaas nie. Hulle is geskok toe hulle hoor 'n Indiër of weer in Afrikaans gesels. En ek sê vir hulle dat as jy 'n Indiër in Suid-Afrika is, mense noem vir jou nie dat jy 'n volle swart mens nie. Hulle sê jy is 'n half black. Maar dan ek verduidelik en sê, omdat ek het in New Zealand gebly vir 14 jaar, ek is nie meer half black nie, ek is nou all black. Luister, Jan Subrayan, handelsmerkverteenwoordiger van Laveld Agrochem. Baie dankie dat jy by ons 'n draai kom maak het. Plesier.